Wapatrand, 'n gemeente in aksie. Gered, gerad, gereed, geroepe en gelukkig. Hemelburgers is op die aarde geplaas as stadsbouers om die wêreld te beïnvloed. Stadbouer opleiding leer jou hoe. Wat beteken ons logo? Christus se liefde inspireer ons om in die wêreld as koninkryksburgers 'n verskil te maak. In 2022 is 3 opleidingsgeleenthede aangebied. Groepe is klein en promoveer in diepte gesprekke en groei. Ons deel graag lidmate se reaksie op die opleiding. Iemand wat nie veel het nie, kry versoek vir donasie. Hoe sal jy antwoord daarop? Het jy gebid daaroor? Ek verstaan nou beter wat ek as stadsbouer kan doen. Die kartag se reaksie oor my optrede. Jy was nice met my. In die verbygaan sien ek 'n ou tannie raak op die sypaadjie stap met 'n leë inkopiesak in haar hand. Goeiemôre tannie. Is tannie op pad checkers toe? Ja, ek is. Kan ek tannie daar gaan aflaai? Die Here het jou gestuur. 'n Verhouding begin met gebed en opregtheid, eerlikheid en verbondenheid. 'n Opdrag en die resultaat is die effek op mense en die omgewing. Uit die woord kry ons antwoorde wat dan my verantwoordelikheid word. Ook die omgewing word bewaar deur plastiekherwinning. Die volgende opleidingssessie is geskeduleer vir Februarie 2023. Maak seker dat jy dit nie misloop nie.